Geniet jou lewe met blydskap. Ek lees hierdie juweeltjie raak in Prediker 9 vers 7. Eet jou brood met vreugde, drink jou wyn met 'n bly gemoed. God het al lankal reeds goedgekeur wat jy doen. Nou ek dink dit het my veral getref omdat ek geneig is om baie oor die lewe na te dink en dan omdat ek so nadink daaroor maak ek dit eintlik meer kompleks as wat dit hoef te wees. Nou daarmee trek ek glad nie 'n streek deur die kompleksiteit van die lewe nie. Ons weet almal dis kompleks genoeg. Maar ek het net gedink 'n mens kan voel dat die lewe hardloop weg met jou en dan daarmee saam verdwyn jou lewensvreugde ook sommer. Nou Prediker se skrywer het lank en eerlik na die lewe gekyk. Want sy tyd was ook vol onreg, vol onsekerheid. Die maalstroom van wat kom en gaan sonder duidelike antwoorde. En tog na al daardie eerlikheid land hy nie by wanhoop nie. Hy land by hierdie verrassende opdrag: eet jou brood met vreugde, drink jou wyn met 'n vrolike hart, geniet die lewe met die mense wat jy liefhet. En dis nie oppervlakkigheid nie. Dis nie 'n whatever will be tipe lewenshouding nie. Dis eerder 'n geestelike daad van volle vertroue. Want wanneer jy nie die volle prentjie kan sien nie, kan jy nog steeds kies om die klein teenwoordige oomblik as genadegeskenk te ontvang. Nou, positiewe sielkunde noem hierdie vermoë savoring. Dis as dit ware om iets in te drink, te proe, te beleef, te ervaar, in jou mond rol te rol van smaak. Dis die doelbewuste aandagtige waardering van goeie oomblikke terwyl hulle gebeur, eerder as om verby te jag net na die volgende doelwit. Nou navorsing toon dat mense wat doelbewus leer om hierdie oomblikke te savour, soos om tyd te bestee aan 'n maaltyd, aan 'n gesprek, aan 'n stukkie skoonheid, hulle ervaar groter oomblikke van welsyn en langer lewensbevrediging, selfs te midde van moeilike omstandighede. En dis presies wat Prediker vra. Nie om die pyn te ontken nie, dit het hy genoeg in sy hoofstukke uitgewys, maar om binne in hierdie onvolmaakte wêreld steeds die brood te proe, die wyn te geniet, die mense langs jou lief te hê met oorgawe. God is daar en God is hier, ook in die eenvoudige oomblikke. Word net van God bewus en wees in die oomblik en geniet die oomblik doelbewus met al jou sintuie en met jou Godgegewe waardering. Leef geïnspireerd.